Wat een vreugde om te kan saamwees. Mag ik voor jou zeggen, het is heerlijk om voor jou te zien en om saam in die teenwoordigheid van die Almachtige te wees. Daar zijn hele paar dingen wat ons oor opgewonden is. Die een is dat het hervormingszondag is. Een dag waarop die kerk oor die ganse aarde heen terugdink met dankbaarheid. Oor ons erfenis as gereformeerdes, diegene wat beïnvloed kon word door die ontdekkings en die inzichte van mense soos Martin Luther, en dat ons by die wortel van ons identiteit, namelijk die geloof in Jesus Christus, dankzij sy genade, soos wat ons het in die skrif alleen kan kry, en alleenlik deur Christus dit deelachtig kan word. Daarom hou ons jaarliks hierdie laaste sondag van Oktober hervormingsfeest, en mag het vandag vir jou ook een feest wees. Ek is een bykie achterste voorom met liturgie, vraag verskoning daarvoor, maar ek wil ook sê baie dankie vir diegene wat in die afgelope week weer hard gewerk het, sodat ons vrijdag wat voorbij is die deurry bazaarpoging kon hê. Die wat daarby betrokke was, het dit geniet, dit was aangenaam, en ek vertrou ook dat dit die mense wat dit net ondersteunde, dat het vir julle ook goed was. In die portaal, soos wat jy nou vandag ingekom het, en ja, jy het dit gesien, maar is daar een bedieningspunt waar daar so 47 bazaar puddings beskikbaar is. Nou Amanda het gesê, sy sal net na die diens daar so stelling inneem, en jy is van harte welkom om vir jou daar te gaan help met pudding. Ons wil echter vir jou sê, dat ons nie vandag daar een verkoperij wil hê nie, maar dat jy dan in die komende week kan kom regmaak, of op een manier deur middel van jou wijksleier, dat dit dan op so'n wijse net betaal sal word. Kom ons help ons gemeente, want dit is ook vir ons belangrik, dat allemaal daarin kan deel hê. Gemeente, en dan is daar nog een ding waar ons baie bly is, hierdie tyd van die jaar, elke jaar, en dit val so, eintlik maar so saam met ons hervormingsfees, en dit is dat elke jaar ons nog een jaarkie kan bysit, wat ons gemeente se ouderdom betref. So ons is vanjaar, dit was vrijdag die 23ste, was ons 32 jaar een gemeente, en daarvoor kan ons nie die Here genoeg dank, vir sy genade, vir sy raak, sy manier hoe hy hierdie gemeente beskerm en bewaar het, en soos wat ons het vooral in die tyd soos nou kon sien, daar waar ons somtijds een bietjie bekommerd raak, gaan ons het maak dat die Here vir ons net verras met sy goedheid. Vir 32 jaar, kom ons sê vir die Here daarvoor dankie. En dan wil ek jou vraag, kom ons raak rustig en stil voor die Here en sy grootheid. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nieuwe lewe geskenk, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. En nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud. Goud wat vergaan, selfs die suiwerheid van goud
wordt met vuur getoets en die echtheid van jullie geloof moet ook getoets worden. Zodat het lof en heerlijkheid en eer waardig mag wees bij die wederkomst van Jezus Christus. Hom het jullie lief, al het jullie om niet gezien nie, en dier in om te gloeien, al zien jullie om niet nou niet, het jullie reeds deel aan die zaligheid, waar die einddoel van jullie geloof is. En dit vervul jullie met onuitsprekelijke en heerlijke blijdschap. Met hierdie effens langerige begin, dit kom uit 1 Petrus hoofstuk 1 vanaf die derde vers, wil ek graag dan vir jou verwelkom hier in die teenwoordigheid van die Here. En mag jy vanochtend sy genade en sy barmhartigheid en sy vrede in volle maat ontvang. Ons gaan nou staan en dan sing ons daar die lied wat ons al baie goed ken, die tempellied. Daarna wil ek jou vraag om net so te bly staan na die lied en dat ons geloof saam bely. Die geloofsbelijdenis, dan neem ons weer ons plekke in. Ek nooi jou uit om dit saam met jou broer en jou sister weerskante voor en achter jou vanochtend hardop te kan bely. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees,
Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Liewe vriende, ons gaan vanoggend lees uit Lukas hoofstuk 18, die gelykenis van die fariseer en die tollenaar. Lukas hoofstuk 18. Kom ons maak net ons oë toe en ons bid saam. Ons kom voor u Here met groot dankbaarheid. As ons terugkyk oor ons lewe, as ons maar net die laaste week in oënskou neem, dan sien ons u hand. Dan weet ons dat as het nie vir u goedheid en u genade was nie, ons totaal en al hopeloos sou wees. Kyk ons 'n bietjie verder terug. Doen ons die moeite om die kerkgeskiedenis te lees. Veral as ons terugkyk na ons tradisie, na hoeveel eeuwe, dan is u hand, daar die sigbare teenwoordigheid van u. Dankie vir hoeveel keer dat u by die samekoms van u gemeente deur die woord lewend te maak. En dit ook by tye soos wat ons vanoggend die voorreg het om by 'n tafel iets sigbaars en proebaars van u genade te beleef, dat u dit oor jare heen gedoen het. En ons wil dan ook vanoggend in gehoorsaamheid reageer op u uitnodiging. Wanneer u ook vir ons kom sê, dit is my liggaam en dit is my bloed. Dat u inderdaad daardie prys betaal het, wat geen mens, geen godsdiens, geen ideologie kon doen nie. Ons dank u Here vir u beskerming hier in ons dorp. Ons dank u vir soveel van ons lidmate wat gesond is. Ons dink aan hulle wat nie so gesond is nie. Ons dink aan soveel mense wat met ernstige siekte te kampe het. Ons dink aan ons land en sy mense. En Vader, ons wil intree vir ons volksgenote. Hulle wat vanoggend sukkel om rede te vind om u naam groot te maak. Ons dink aan boere en boerderygemeenskappe in die Vrystaat en in die Noord-Kaap. Ons dink landwyd aan soveel gemeenskappe, soveel mense wat gebuk gaan onder vrees, onder onsekerheid, finansiële probleme, hongerte. Here, sommer net om 'n paar op te noem. Ons bid vir soveel mense wat hulle hoop verloor. En ons kom in aanbidding en in afhanklikheid, Here, en ons smeek U om genade. Maar waar ons dan saam U woord nou in ons hand het, sal U vir ons net weer iets laat snap van die eenvoud wat het beteken om by U aanvaarbaar te wees. Help ons om U woord te hoor as ons het lees. In Jesus' naam. Amen. Ons lees uit Lukas hoofstuk 18, nou jy kan eintlik maar kyk na al die opskrifties van hoofstuk 18, dat het hier so te doen het met waardigheid en aanvaarbaarheid, ontvanklikheid, so een mens daar ook kon sê,
binnen die koninkryk van God. Jesus wat aan die woord is, en om nie die tyd verder te neem nie, kom ons begin by vers 9, met die oog op mense wat seker was dat hulle eie saak met God reg is, en wat op ander neergesien het, het Jesus hier die gelykenis vertel. Twee mense het na die tempel toe gegaan om te bid. Die een was 'n fariseer en die ander een 'n tollenaar. Die fariseer het gaan staan en by homself so gebid. O God, ek dank U dat ek nie soos ander mense is nie. Diewe, bedrieërs, egbrekers en ook nie soos hierdie tollenaar nie. Ek vas twee keer in die week en ek gee 'n tiende van my hele inkomste. Voortreffelik, nê? Dis 'n man met 'n CV wat vir niks skrik nie. Het u in die verse wat ek nou gelees het, veral hier waar die eerste persoon, die fariseer, aan die woord is, het u gehoor hoeveel keer die woordjie ek gebruik word? Ons lees dan verder, maar die tollenaar het daar ver bly staan en wou selfs nie na die hemel opkyk nie. Hy het bedroef op sy bors geslaan en gesê, O God, wees my sondaar genadig. Minder woorde, maar echte woorde. Jesus se kommentaar in vers 14. Ek sê vir julle, hierdie man en nie die ander een nie, het huis toe gegaan as iemand wie se saak met God reg is. Elkeen wat hoogmoedig is, sal verneder word, en hy wat nederig is, sal verhoog word. Tot sover ons skriflesing. U weet, een van die groot bedreigings deur die eeuwe heen vir kerkwees, was wanneer die kerk op 'n stadium begin kom, dat hy nou dink, maar eintlik doen ons daarom baie goed. Dit was trouwens in die tyd hier rondom die reformatie met Martin Luther en daardie mense, was dit een van die dinge, dat die kerk so behep was met sy eie vermoëns. En dat by die ten grondslag van die teologiese denke daardie tyd, dit eenvoudig maar net so was, jy moet doen, en as jy goed genoeg doen, dan is jou saak met God reg. Mense op verskillende woorde hier kon byvoeg, en dit is werke. Jy moet jou werke reg doen, want as jy het nie reg doen nie, dan is jy nie goed met God nie. Dit is nie iets wat nuut was, selfs in die tyd toe Martin Luther hulle opgetree het nie. Dit was al reeds in die Bybelse tyd so. Want sien, dit wil vir my lyk nie net uit tekste soos hierdie waarin ons nou hier in Lukas 18 stilstaan nie, maar dit lyk vir my in baie ander teksgedeeltes, was dit een van die probleme van die destydse kerk. Skep 'n klomp reëls, lei mense op, sodat hulle hierdie reëls baie, baie getrou nakom, en as hulle dit goed nagekom het, dan kan hulle goed voel oor hulle self, en mag hulle vir hulle self op die skouer klop en sê, soos wat die fariseer hier so sê, ek vas twee keer in 'n week, en ek gee my tiende, ek is in beheer.
Ek het ongelukkig al hoeveel voorbeelde gesien van mense wat as dit die inhoud van hulle geloof is en hulle godsdienstige aktiwiteit, dan is daar nie sprake van een verhouding, en dat so iemand een rustige, diep oortuigende wete kan hê, my saak met God is reg. Twee persone wat na die heiligdom toe gaan, twee persone na die tempel, twee persone wat na 'n ontmoeting toe kom, die een staan daar in die middel, en ons sien wat blaker hy alles daaruit. Hy is so af asof hy ook hande, as ek die term mag gebruik, met God. En kyk net hoe oulik stel hy dit. Ek dank u, dat ek nie is soos hierdie tollenaar nie, nie soos ander mense nie. Ek dank u dat ek daarom een kerkmens is, Here. En omdat ek een kerkmens is, is alles wat deel is van die kerk my reg. My reg om na die nagmaal toe te kan kom. Want ek is nie soos ander mense nie. Ek. En enkie daarvan en af, een tweede persoon, een tollenaar, en nou is dit nie vir my nodig om vir jou te verduidelik, waarmee is tollenaars in daardie tyd geassosieer nie? Hulle was geassosieer met die skuim, met mense wat steel, mense wat ander mense indoen, mense vir wie jy nie kan vertrou nie, en as gevolg daarvan en baie ander dinge, mense wat eintlik glad nie geduld word, veral daar waar haar godsdienst beoefen word nie. Hierdie fariseer staan op 'n enkie, die tollenaar, hy staan op 'n enkie, ver staan hy, as ons vir vers 13 lees. Hy wou selfs nie eers na die hemel opkyk nie. En dan het derde wat hy doen is, hy slaan bedroef met sy hand teen sy bors. Wat 'n teken was, daar is nie vir my hoop nie. Ek is skuldig, ek is onwaardig. En as hy dan 'n paar woorde kan sê, dan begin hy nie, ek dank u nie, dan begin hy nie, ek is nie, dan begin hy deur te sê, o God, wees my sondaar genadig. Dit is al, as ek vir mens wil dink dat hierdie tollenaar op 'n manier Jesus' woorde gehoor het in Matteus 5. In die begin van die bergpredikasie. Geseend is hy wat weet hoe afhanklik hy van my is, van God is. Want aan sulkes, sê Jesus self, behoort die koninkryk van God. En dit, liewe broers en susters, lê aan die basis van jou en my geloof in die evangelie van Jesus. Dit gaan nie oor die mense wat dink dat hulle deur 'n goeie gedissiplineerde godsdienstigheid vir God kan beïndruk, sodat hulle goed genoeg kan wees en dinge soos die sakrament kan verdien nie. Of nog verder, om toegang tot die koninkryk van God te verdien nie. Dit is nie waaroor dit gaan nie. Nee, Jesus vertel 'n gelykenis, juis om vir ons te laat verstaan, nie net vir die mense wat dink hulle saak is reg met God nie, maar dat hy vir ons wat hier kan sit vanmôre kan weet. En dit is ook wat die hervormers destyds as hulle credo gehad het rondom die reformatie, sola gratia, alleenlik genade, sola Christi, alleenlik Christus, 'n derde ene, sola scriptura,
Alleenlik die skrif en dit wat ons lees in die skrif van God, alleenlik dit is vir ons openbaringsgeskiedenis. Dis die brood, dis die levende woord van God. Vierde, sola fide, alleenlik deur geloof ontvang ek hierdie wete dat my saak met God reg is. Voordat ek afsluit, wil ek toch ook vir u net daarop wys. Hierdie tollenaar het 'n ellendige lewe. En hierdie tollenaar is, soos wat sy lewe is, nie aanvaarbaar by God, as hy sou aangaan met so 'n lewe nie. Daarom was het krities belangrik dat hierdie tollenaar in vers 13 by daardie punt kom, dat hy besef hy is onwaardig, dat hy besef hy verdien dit om eintlik uitgegooi te word uit die tempel, en dat hy 'n beroep doen waarop, nie dat God moet raak sien dat hy daarom nou die moeite gedoen het om na die tempel toe te kom nie, nee, hy doen 'n beroep op die genade van God. Ek wil hê dat jy so 'n bietjie na vandag, na hierdie byeenkoms, gaan besoek aflê by die woord en by die begrip genade. En gaan dink 'n bietjie, wat beteken genade vir jou? Waar kom dit vandaan? Wie gee genade? En dan gaan dink jy aan soveel ander godsdienste oor die eeuwe heen en oor die wêreld heen. En dan gaan kyk jy hoeveel van genade jy raak sien in ander godsdienste. En net voordat ons, wanneer jy nou dit begin doen, begin goed voel oor jouself, ons is daarom ten minste 'n kerk wat genade verstaan, dan moet jy oppas. Want ons is nie net die produkte van Godse genade nie. Omdat hy ons so oneindig lief gehad het nie. Nee, hierdie fariseer, dit staan nie hier geskrywe nie, maar die fariseer kon huis toe gaan in vers 14 en ja, vers 14, hy kon huis toe gaan wetende dat sy saak is nou reg met God. Maar hy is verander deur hierdie genade. Want jy sien, as genade oor jou beginne kom, dan is jy nie maar net die ene wat, nou is my saak nou reg nie, nee. Jy word so verander, dat jy die draer word van genade. Dit beteken dat jou hele ingesteldheid teenoor almal en alles 'n genadige ingesteldheid is. Sag, vergewensgesind, tegemoetkomend. Mag die Here deur vandag van mense wat hervorming vier, 'n gemeente wat saam bly is oor 32 jaar se bestaan en God se genade. Mag hy sy gemeentelede, en dit is ek en jy, mag hy ons hier uitstuur met 'n passie om draers van genade te wees. Om 'n openheid te hê vir die tollenaar op ons voorstoep, vir die onwaardige een, nie net 'n openheid nie, maar 'n verwelkomende, genadige ingesteldheid. Ek dink, dit is die roeping van ons kerk vandag, nie net ons gemeente nie, maar dit is die roeping om as volk van die Here die genade van God, daardie genade wat ons leer ken in Jesus Christus, sigbaar te maak vir 'n wêreld wat dit nie ken nie,
en sonder dat hulle dit besef, daarna smag. Kom ons gaan, lieve broers en susters, kom ons, hou op, om op een sieklike manier goed te voel oor onszelf. En om met oop ontvankelijke handen, wetende hoe onwaardig ons eindelijk is, Godse genade te ontvang en deur te gee. Ek vraag jou om saam met my te bid. Dierbare Here, van nature sal ons geneig wees om as ons hierdie gelykenis lees, dan wil ons in ons denke hierdie fariseer bykom. Wil ons ons identificeer met die armsaligheid, die armsalige tollenaar. Wil ons somtijds het emotioneel doen, soveel so dat ons miskien goed voel as ons ons identificeer met die tollenaar. Maak echter ons harte en ons gedagtes oop, deur ons self te sien, soos wat ons is. Wetende en om te ontdek, dat nie een van ons is goed nie. Soos Paulus dit ook later sou sê, almal het gesondig. Almal is ver van God en verdien nie om naby God te kom nie. Maar dankie vir u genade en dat u dit mildelik uitstort. En as ons nou aansit by die tafel, dat ons dit sigbaar en ook proebaar mag belewe. As ons dan die nagmaal gebruik, is het ons gebed, Here, dat ons met een gesindheid van dankbaarheid, van verwachting, van aanbidding, een gesindheid van liefde, nie net jeens mekaar nie, maar liefde teenoor een stikkende wereld, hierdie maaltijd sal gebruik, gevul word, deur een nieuwe wete en een nieuwe enthousiasme, om vir u te gaan leef. Here, u is die koning, u is ons gasheer, u is die een wat van u kinders verwag om die gesindheid van Jesus Christus na te strewe. Help ons daarin. In Jesus' naam. Amen. Vriende, ons gaan nou luister, u kan maar bly sit, en as u die wysie van hierdie begeleiding goed ken, is jy baie, baie welkom om dit saam te sing. Ons het dit, sover ek weet, nog nie hier in die gemeente gesing nie. U is die lig. Dit is een lied, hy is in die Vonk liedere bundel saamgevat, en iemand het gegaan en dit gekoppel aan die baie, baie bekende Highland Cathedral, en ek gaan dit nou vir jou speel, en kyk teen die muur, en volg hierdie besondere aangrypende woorde. Terwyl dit plaasvind, vraag vir my collega vir Gert, om saam met my by die tafel te kom.
laatste vers aan sy is ons vir die bruilofts maaltyd. Dank u ons lof, dank u ons dankbaarheid. Ons bly by u tot die einde. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om as u gemeente by mekaar te kan wees. Om terug te dink aan 'n groot erfenis, Here, van u wat u self vir ons gegee het. Van u woord wat dit vir ons leer. Van die hervorming wat dit weer vir ons teruggegee het. Van 32 jaar van genade, wat ons as gemeente by mekaar kan wees, om u te eer vir u goedheid en vir u genade. Dankie dat u nou vir ons meer gee, Here, dat u woord vir ons gee, dat u vir ons die sakramente gee, dat ons ook daardeur versterk kan word. Wees dan ook hierin met ons. Amen. Die brood wat ons breek, is die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit dan, eet dit, dink daaraan en glo, dat sy lichaam gebreek is, as 'n volkome versoening vir al ons sondes. Die wyn wat ons drink, is die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem dit dan, drink dit, en dink daaraan dat sy bloed gegiet is, as die volkome versoening vir al ons sondes. Kom ons bid saam. Ons let op, Here, dat u u woord gegee het, dat u sakramente gegee het, wat wys dat u self gegee het. En dit, Here, is sola gratia. Ons kan, ons hoef, en ons mag daar niks byvoeg nie. U het 'n volkome versoening vir ons bereik. Wat nou vir ons oorbly, Here, is om in dankbaarheid onsself aan u te verbind en te sê dat ons u nodig het en dat ons deur u genade vir u sal dien. Dat dit nie nodig is, Here, om ons te vergelyk met ander mense, om te sê, ons dankie dat ons nie soos die tollenaar is nie, of iemand anderster is nie, maar dat ons deur die genade kan sê, ons dankie Here, dat hy ons verlos van ons sonde, dat ons kan vry wees. Wees dan dag vir dag met ons, en skenk vir ons die genade. Ons bid vir ons gemeente, Here, vir die pad vorentoe, dat ons steeds sal wees soos 'n lig op 'n berg, soos 'n lig wat in die duisternis skyn, dat u hand oor ons sal hou. Ons bid dan ook, Here, vir die kerk waaraan ons kan behoort, dat u aan ons kerkie genade sal gee, dat ons kerk 'n getuienis sal wees in 'n donker tyd en 'n donker wêreld, waarin u hoop en genade aan ons gee. Amen. Ek herinner u daaraan dat ons van nou by die voordeur uitbeweeg, dit is nou ter wille van die COVID reels, dat daar nie kollekte by die banke sal wees nie, maar die kollekte soos dat ons uit is, dat ons dit daar sal gee. U kan ook al die glasies saamneem, ook dink ek, dis die reëling dat u dit dan daar sal houer waar jy dit kan plaas. En dan is daar ook 'n plek wat, ek dink is die dankofferkissie waar jy 10de maand koeverte kan gee. Kom ons staan dan en sluit ons af met die afsluitingsgebed, die lied, Here, as ons nou huis toe gaan.
vir oulas, neem ek maar net een foto, vir die wat nie in die kerk kan wees nie, dat hulle ook daar kan sien, en dat ons oor 10 jaar kan terugkyk, en dink, hoe ons by mekaar gekom het, terwyl ons so allemaal gemaskerd moes gewees het, so, jy hoef nie te glimlach nie. Ontvang nou die seën van die Here. Ons bid nou, Here, dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die leiding van die Gees van God, ons deel mag wees. Amen.